Die Verenigde Nasies se Veiligheidsraad het gister in die VSA vergader. Die raad is bijeengeroep na Rusland se president Wladimir Poetin 2 wegbreekgebiede van Oekraïne as onafhanklik erken het. En die Weste draai nie doekies om oor hoe hulle voel nie. He has since announced that he will place Russian troops in these regions. He calls them peacekeepers. This is nonsense. We know what they really are. By denying Ukraine's legitimacy as a state and presenting its very existence as a mortal threat to Russia, Putin is establishing the pretext for a full-scale offensive. Intussen wag mense in die ooste van Oekraïne in spanning om te sien wat Rusland gaan doen. Die land se president, Wladimir Zelensky, het gesê hy sal geen streekstoegewings maak nie. Die weste vry na die Oekraïne, maar dit lê reg op die grens met Rusland. En as Oekraïne deel word van Wes-Europa, dan kan hulle nou mos, jy weet, Rusland fyn dophou, veral Putin. Putin se argument is, ek wil vergane glorie herstel. Ek het die Sovjet-Unie verloor, ek is die leier van Rusland, ek wil al hierdie republieke wat onafhanklik geword het, hierdie satellietlande, hulle moet terugkom na die moederland toe, na moeder Rusland toe. En hy het gisteraand gesê, hierdie twee wegbreekrepublieke wat sy soldate ondersteun, ek verklaar hulle sommer onafhanklik en ek gaan hulle môre ondersteun met my soldate. Wat vandag is. So Rusland val vandag 'n deel van die Oekraïne in, op hierdie slinkse manier wat Putin nou bedink het. En die weste is in groot moeilikheid. Die VSA en EU-lidlande dreig Rusland nou met swaar sanksies, maar dit sal nie sonder gevolge wees nie, ook vir Suid-Afrikaners. As jy sanksies toepas, isoleer Putin, sluit hom toe in sy hoekie, dan gaan jy net soveel ly ekonomies as die Russe of die Oekraïne. Die olieprys gaan styg. Ons sluk al swaar aan R20 'n liter. Stel jou voor, ons gaan na R30 of R40 'n liter. Hy sê die druk op die VN om deur diplomatieke kanale vrede te bewerkstellig is nou enorm. Rusland het kernwapens. Amerika en Europa het kernwapens. Ons kan nie toelaat dat die Oekraïne wat 'n pion is in hierdie spel veroorsaak dat hierdie kernwapens ontplooi word nie, want dan het ons regtig ware die Derde Wêreldoorlog is op ons voorstoep.